Welkom by ons Rooibank gesprekke. Ons is opgewonde om hierdie naweek se belangrike program aan julle bekend te maak. Ons begin die naweek met ons 7 weke se reis van ontmoetings. Ontmoetings met die Here op die Rooibank, ontmoetings met onsself, dalk ontmoetings met ander. Wonderlike geleenthede vir groei. En die tema van hierdie 7 weke wat ons Sondag begin, is dat God ons raak sien. God sien ons raak en ons moet weer hoor dat ons deur God raak gesien word. Maar as God ons raak sien, sien ons raak omdat hy ons nie net omdat hy ons gemaak het nie, maar ook omdat hy 'n spesiale opdrag, 'n spesiale taak het wat ons moet gaan doen in die wêreld. En daarom, geliefdes, kom Sondag en kom luister en kom hoor hoe God ingryp in die lewe van mense wat al gevoel het dat God hulle nog nooit raak gesien het. En dalk het jy nodig om te hoor God is lief vir jou en God gee om vir jou. Die 7 weke word gestruktureer in klein groepgesprekke wat ons ook dan 'n Sondagoggend gaan help direk na die erediens in die saal. So maak 'n bietjie tyd. Kom begroot vir 'n bietjie tyd Sondag dat jy so teen 11:00 se kant, 11:30 se kant by die en dat jy vir 11:30 se kant by die huis gaan wees. So ons gaan die erediens hê en daarna gaan ons in die saal bymekaar kom en ons gaan vinnig net vir julle verduidelik hoe die proses werk. Dit is 'n baie maklike, eenvoudige proses net om 'n bietjie verder te gesels, so dit ons die erediensruimte gehoor het. Daar's heerlike koeldranke en koffie by Cup of Life beskikbaar wat ons kan geniet intussen. Saam kan gesels, saam kan ontdek oor wat die Here met ons in hierdie 7 weke se reis wil doen. Natuurlik stuur ons vir julle die materiaal alreeds op 'n Vrydag, so julle gaan dit hê. Bring dit saam en dan kan ons lekker saam gesels. Julle hoef natuurlik nie Sondag by mekaar te kom nie. Julle kan ook later in die week, weet ons daar is groepe wat op ander tye by mekaar kom. Julle is welkom om daardie tye by mekaar te kom. Maar ons wil julle tog aanmoedig om vir Sondag sommer net hier op die kerkperseel saam te kom. So dit gaan so lekker wees. Die tuin is so mooi. Kom sit, kom geniet die mooi van die tuin, die mooi van die omgewing, die heerlikheid wanneer kinders van die Here by mekaar kom. So dit is mos nie spesiaal. Daar is nie iets meer spesiaal nie. Mense wat dieselfde waardes dra, mense wat dieselfde God aanbid, wat 'n voorreg. So kom asseblief Sondag en dan natuurlik in die materiaal is daar ook vir jou persoonlike stilte tyd is daar fokuspunte, daar is vir jou gebedstyd fokuspunte en dan natuurlik is daar 'n familiebijeenkoms wat julle later in die week met die familie kan hê. En as julle dan nou later in die week ook met die gesinne bijeenkom, dan kan julle dit lekker saam deurpraat. So hierdie naweek begin ons met die 7 weke. Wat 'n voorreg vir ons almal om daaraan deel te neem. En dan net vinnig, onthou maar asseblief van ons pelgrimskamp en skryf in, maak jou vas aan die pelgrimskamp. Wonderlike geleentheid om nuwe mense, nuwe vriende te ontmoet. Daar is plek vir die kinders om te speel. Dis 'n gesinskamp, dis 'n familiekamp, dis 'n kamp wat jy nie moet mis nie. So kom asseblief, skryf in daarvoor. Onthou as finansies 'n probleem is, praat net asseblief met ons. Moenie dat finansies jou terughou nie. Ons wil jou graag daar sien. Ons wil jou daar hê. Ons wil hê ons moet op 'n dieper vlak. Ons vat ons Rooibank saam op 'n dieper vlak, mekaar ontmoet, dieper vlak met mekaar se lewens inspreek. En dan natuurlik ons kermis wat aan die einde Februarie begin Maart gebeur. Ons het nog baie hulp nodig, baie bydraes nodig. Kyk asseblief, ons stuur vir julle 'n behoeftelys uit om bydraes te maak wat dit aanbetref. Ons sal so dankbaar wees as julle daar ook oor 'n bydrae kan maak of deel kan wees daarvan. Maar dis vir ons so belangrik, die geestelike innerlike reis wat juis op die pelgrimskamp gaan gebeur en ook die week daarvan van tevore van die 9de af, die 10de, die 11de, die 12de, wanneer ons saamkom in ons week van gebed. 18:30 elke aand hier by die erediensruimte. Ons gaan hier in die kapel bymekaar wees. Ons gaan luister hoe God met ons praat, hoe God in ons lewe inspreek. Wonderlike geleenthede van groei en ontwikkeling. En ons glo julle gaan in groot groepe Sondag opdaag en ons gaan die erediens 'n wonderlike feesgeleentheid maak waar ons almal ook kan deel. Mag dit 'n wonderlike mooi week vir julle verder wees en baie seën.